Tjademeyer en ek is die kaptein van die 119A eerste span. Ek is Tandile Hoy en ek is die 119 vice captain. Vertel ons bietjie, hoe was julle seisoen hierdie jaar? Ek sal sê ons het 'n baie goeie seisoen gehad. Ons het sommige moeilike games gehad, maar ons het goed daar uit ons fout uit geleer en teruggekom in 'n bang. So ons het 'n verskriklike nice seisoen gehad. En wat wil jy sê is jou span se sterkpunte? Ons is goed in attack. Ons hou van hom met attack, maar ons is ook goed in om te verdedig. Ons is bang om te verdedig. En hoe motiveer jy jou span halftyd? Wat sê jy vir hulle? Halftyd. Ek sê altyd vir hulle, ouens, ons het in die week geleer en geoefen vir die. So almal weet wat om te doen. So kom ons al 3 keer diep asem en dan gaan ons weer terug en ons doen ons ding. En hoe is julle gees? Is julle lekker grapjas in die span? Ja, ons is baie. Hy is 'n goeie gees en hy is een van die grapjas, die kaptein nou. Hy maak altyd die jokes en goed. Maar die gees is eintlik goed. Hy was net begin van die jaar was ons 'n bietjie soos af, ons het mekaar lekker geken, maar soos ons gegaan het deur die seisoen het ons almal die gees opgegaan en goed. Ja, en nou, het is 'n goeie gees. En sê vir my, wat verwag jy van Brackenfell? Brackenfell, interskool is altyd die moeilikste game. So almal speel altyd kliphard. So ek verwag dat Brackenfell vir ons 'n game gegee. Maar ons is daarvoor is ons al prepared. Ons het al van September laas jaar al geoefen. So ons sal vir hulle definitief iets gee om voor te werk. En ja. En hoe ervaar jy interskool? Is dit maar altyd 'n tough game of ja, wat verwag jy? Is altyd taf. Ek het al 2 jaar interskool gespeel nou vir my span en die A-span. En dat was elke jaar soos 'n taffe game. Is net die game wat jy kan net opdaag en speel. Soos jy moet goed voorberei vir dit. So ja, dit is altyd, dit is net taf. En het jy 'n boodskap vir jou span? Vir my span is die boodskap death before dishonor. En ja. En het jy 'n boodskap vir die ander spanne? Ek sien julle 25 Augustus by Brackenfell. Dis al. Ons moet baie sterkte. Sterkte. Baie dankie.